Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me su le finestre mostrare tutto il mio cuore che è acceso. Chiudi dentro me la luce che ho incontrato per strada. Liebe Familie, Vriende van Kern Hammann, wees gegroet in die naam van ons Here Jesus Christus. Dit is 'n moeilike tyd om by mekaar te wees, dit is 'n hartseer tyd. Dit is 'n tyd wat ons nie voor gevra het nie, maar die Here gee dit vir ons en hy gun ons dit, dat ons van hom kan hoor vandag. So kom ons sluit net ons oë en ons bid saam. Almagtige God, U die Here van lewe en selfs lewe in die dood. U Here is almagtig. U is groot. U is goedertierend en U guns is met ons. Here, baie dankie vir hierdie oomblik wat ons kan stil staan by Karen se lewe en dat ons kan stil staan by wat U vir haar beteken het, wat U steeds vir haar beteken en wat sy altyd vir ons sal beteken. Wees verheerlik in ons midde asseblief, grote God. In Jesus naam. Amen. Ons gee 'n geleentheid vir Gerald Hammann om die huldeblyk te lewer. A tribute to Karen. None of us lives to himself and none of us dies to himself. If we live to the Lord, and if we die to the Lord. So whether we live or whether we die, we belong to the Lord. So today, I have no doubt in my mind that we are paying tribute to someone who died and lived and belonged to the Lord. Karen Ilse Hammann was born on the 1st of October 1977 and was called home by God on the 30th of December 2020 to the place which he prepared for her. She was one of three children of Japie and Karel and was only 43 years old when she passed away. She leaves behind her father, Felda and Cameron, Devon and his family. It is important to mention that Felda and Karen was very close. They were always together and had the same circle of friends and the same interests. Karen was a big girl, but Felda said, someone with a very small heart. Karen attended the Blackheath Primary School and completed her matric in 1995 at Sarepta Secondary School. Op skool het sy goed presteer op akademiese sowel as op die sportgebied. Sy het uitgeblink in gewigstoot, discus en selfs spiesgooi. Sy het dan ook WP-klere verwerf in hierdie afdelings, veral gewigstoot. Karen het ook onder andere in die skoolkoor gesing en sy was lid van die skool se noodhulpspan. Sy was opreg geliefd deur haar medeleerders sowel as haar onderwysers. Na matriek gryp sy die geleentheid aan om vir etlike maande na Israel te gaan
en op die kibbutz te gaan werk. Hier het sy gewerk asof sy op die plaas was en asof die plaaslewe in haar bloed was. En dit het vir haar een nieuwe wereld openbaar. Met haar terugkeer na Suid-Afrika doen sy sy sekuriteitswerk en sluit later aan by die firma Uitjieboenke waar haar pa werkzaam was. Kern sou hier bly werk tot en met haar heen gaan. In een gesprek op 15 November verlede jaar vertel sy hoe sy haar werk geniet en hoe positief sy is oor die vooruitgang van die maatskappy in 2021. Dit is nie beskore vir haar om dit te sien nie. Maar daar is ook vooral twee dinge waaroor Karen baie lief was. Sy was baie lief vir die seewater en volgens Vilde en Devenille was dit 'n gesukkel om haar uit die water te kry. So lief was sy om te swem. En dan was sy baie lief vir kinders en die kinders was net so lief vir haar. Cameron, Riley en Hayden, always remember, Karen really loved you dearly. We as a family can take comfort in the fact that Jesus said in John 14 verse 2, there are many rooms in my Father's house, and I'm going to prepare a room for you. And when I prepare that room for you, I will come back and take you to the place where I am. Rest in peace, Karen, and may God protect our family. Thank you. Ek wil graag vandag vir die bekende Psalm 23 vers 1 tot vers 4 lees en ons gaan bietjie daaroor gesels. Dis 'n baie bekende Psalm, ons almal leer dit van kleins af. En dit is die psalm wat spreek tot my hart vandag en wat ek glo sal spreek tot u harte vandag. Psalm 23 vers 1 tot vers 4 sê: Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoek my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. Tot sover die woord van God. David writes this psalm as a personal prayer to God, as a personal confirmation of who God is to him. In a very difficult time that he goes through, he has the confirmation from God that God is his shepherd, that the Lord is his shepherd and the Lord takes care of him no matter what. He uses wonderful imagery, beautiful imagery of green pastures, of waters where he finds rest, of righteousness, of just being refreshed by the Lord. And these are all ways of how the Lord refreshes and restores his soul. These are all ways of how the Lord comes in a difficult time and just makes everything so much better. And then we focus on verse 4. Verse 4 which says, Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. What does this mean to us? Eerstens sê dit, al gaan ek deur 'n dal van doodskade wee. So David sê nie, ek gaan nooit deur 'n dal van doodskade wee geraak word nie. David sê nie dat ons geliefdes nooit van ons sal weggevat gaan word nie. David sê nie dat ons die dood nie in die gesig gaan staar om elke hoek en draai in elke situasie van ons lewens nie. Hy sê nee, dit gaan gebeur. Daar sal 'n dal van doodskade weer wees, want mens moet deur die dal gaan om by die groener weivelde uit te kom. Hy verwys natuurlik na skape wat wei.
skape wat wei in groen weivelde en dan word die gras op en hulle kan nie meer daar wei nie. Dan moet die herder hulle neem na groener weivelde. And the only way to get to the greener pastures is through the valley of shadows. The only way to get to the better ground, to the better land, to the better soil and the better grass, the sheep had to go through a valley of darkness. The sheep had to go through dangers. Hulle het verskillende gevare in die gesig gestaar. Het was donker in die valleie. Het was donker in daardie dal waar deur hulle moes beweeg. Daar was koue, daar was storms, daar was modder wat gestort het. Daar was ook roofdiere wat hulle gedreig het. Roofdiere wat hulle wou eet, roofdiere wat hulle wou bykom. En dit was die gevare van die vallei waar deur hulle moes beweeg om by die groener weivelde te kom. Maar die herder het geweet, hulle moet daardeur. Die herder het geweet dat dit die enigste manier is om aan die ander kant uit te kom, was om deur hierdie dal van doodskade weer te gaan. En die herder self het hierdie dal geken. Want jy sien, daar is nie 'n plek waar die herder nie eers toets voordat hy sy skape daardeur lei nie. Daar is nie 'n plek waar die herder nie eers ondersoek voordat hy sy skape daardeur lei nie. So hy het hierdie dal van doodskade weer baie goed geken. Daarom sê Dawid, ek sal geen onheil vrees nie. I will not fear. I refuse to fear even when I go through death, because the Lord is with me. I'm not alone when I'm going through this darkness. Even the darkness is light to the Lord, says Psalm 139. I will not be afraid. I will not be worried. I will not be petrified because of this darkness that surrounds me, because the Lord my shepherd is light, and the Lord my shepherd will shine his light upon me. So nee, al moet ek wat in die gesig staar, al moet ek 'n suster aan die dood afstaan, 'n dogter aan die dood afstaan, 'n niggie, 'n vriendin, so baie vir ons, dan sal ek nog steeds nie vrees nie. Want ek weet, sy moes deur hierdie dal beweeg. Ek weet, sy moes daardeur beweeg om aan die ander kant te kom. En ek weet, sy is nou by die groener weivelde. Is dit nie prachtig nie? Dis wat kern is. Kern is met die ander skaapies by die groener land, by die groener gras, by die jong sappige gras waarin sy kan wei, waar sy veilig is, waar sy geen bekommernisse of vrese of trane of hartseer of enige iets het nie. Maar net vreugde, net beskerming, net die absolute wete dat sy by God is en vir ewig by God is. So nee, ek sal nie vrees nie, selfs in 'n tyd soos hierdie, want die Here dra ons ook hierdeur. Die Here dra ons deur die dal van doodskade weer met sy stok en met sy staf. Now these rod and staff are what the shepherd used to carry with him when he guided his sheep, when he led the sheep through valleys and through hills. He had the rod and the staff with him. Now the rod is the staff of protection. The rod is the stick with a big knob on it, and that was used to get all the animals that are dangers to the sheep away from them. Die stok was gebruik om die roofdiere weg te slaan, om te sorg dat geen gevaar naby die skape kom nie, om te sorg dat die skape niks oorkom nie. Was hierdie stok gebruik om hulle net weg te boender. En die herder het so sy skape beskerm met hierdie stok. Then there is the staff. The staff has a bow at the one end of it. And with that, the shepherd would catch his sheep when they fall. And he would hook them up with that hook on the staff. He would catch them so that they may not be harmed, so they may not be hurt, so they may come back to safety.
So hierdie staf was gebruik met die boog daaraan om regtig waar die skape weer op te tel wanneer hulle geval het. En dit is wat die herder doen met sy skape. Hy sorg dat hulle nie seer kry nie. Hy sorg dat hulle nie val en net daar bly lê nie. Hy sorg dat hulle weer heel word en weer opstaan en weer na veiligheid toe terugkeer. So maak die herder met ons. So is die Here ook ons herder vandag en altyd. So sê Dawid vir ons, skep moed vandag. Want ons weet wie vir Karen kom haal het. Dit was die Here, haar herder. Ons weet wie haar gedra het deur haar lewe vir 43 jaar. Dit was die Here, haar herder. Hy was met haar al die pad. Hy het vir haar die vreugde gegee wat sy met ons kon deel. Hy het vir haar die lig gegee wat sy in ons lewens kon versprei. Hy het vir haar die sin vir humor gegee wat sy gehad het. Hy het vir haar die krag gegee om hierdie lewe ten volle te leef. Die Here wat haar herder was, het haar deur die dal van doodskaduwee gedra en sy het veilig by die ander kant uitgekom. Sy het by die groener weivelde uitgekom. Sy is gelukkig waar sy is en ons gun haar dit. Nou sê Dawid vir ons, dieselfde herder is met julle. The same shepherd will guide you wherever you go. The same shepherd will protect you with his rod and his staff. The same shepherd will say to you, I will go wherever you go because I have already tested wherever you need to go. I have already been there. I have already seen the darkness. I have already seen the dangers and I know exactly what to do with those dangers. So with my rod, I will protect you. With my staff, I will scoop you up if you fall. I will make you whole again. I will make sure that you are well taken care of and I will never ever leave your side. So though you walk through the valley of the shadow of death, God will be with you. You need not fear. He will protect you with his rod and his staff and they will comfort you every single day of your lives. We grant you this rest, Karen. We grant you the peace. We grant you all the good things that the eternal life has to offer you. We grant you this time with the Lord where you can finally see your shepherd, not just hear about your shepherd, but see him fully. We give that to you because we love you and we always will. Thank you for telling us today that the Lord is also with us, that he is also our shepherd, that he also will guide us and guard over us at all times. Mag ons geseend wees en getroos wees en bemoedig wees deur die wete dat die Here wat ons herder is, altyd ons herder sal bly en altyd vir ons sal sorg. Amen. Ons gaan 'n geleentheid gee vir Charles Hammond om die bedankings te doen. Want niemand van ons leef vir homself nie. Niemand sterf vir homself nie. Want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterf, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Ons dank gaan uit aan ons hemelse Vader, wat vir Karen vir 43 jaar vir ons geleen het. Aan die dokters en verpleegpersoneel van Tygerberg Hospitaal, baie dankie dat vir die feit dat julle vir haar in haar laaste ure gemakkelijk gemaakt het en na omgesien het. Aan die ambulansdienste, baie dankie vir julle diens. Aan die kerkraad van VGK Sarepta, baie dankie. Aan dominee Janine Williams, baie dankie vir die boodskap en die ondersteuning aan die familie. Aan Adrian, baie dankie vir die technische versorging van die opname. Aan Etsy Bunke, waar Karen werkzaam was, baie dankie vir dit wat julle vir haar beteken het. En in besonder aan Neil en David vir julle bydra. Baie dankie Neil ook vir jou huldeblyk. Aan Gerald, baie dankie vir jou huldeblyk. Aan Harmony Begrafenis Ondernemings, dankie vir julle diens. Ons dank die Hemelse Vader dat ons lewe met die van Karen kon kruis. Ons dankie. Heilige God,
Dankie dat U ons herder is. Dankie Here dat ons vandag kan weet, ons is nooit sonder U nie. Ons is nooit sonder U sorg nie. Ons is nooit sonder U leiding en begeleiding op hierdie aarde nie. En selfs as ons aardse lewe hier klaar maak, Here, is ons nog nie klaar met U nie. Of U is nog nie klaar met ons nie. U lei ons deur die dal van doodskade weer en bring ons by die groener weivelde. Here, ek dra Kern se familie aan U op in dankbaarheid vir Kern se lewe. In dankbaarheid vir 43 jaar wat sy met ons kon deel. Wil ons vir U sê, ons loof U. Ons prys U selfs deur die hartseer. Sal U met haar familie wees asseblief, Here? Will you be with her parents? Will you be with her siblings? Will you be with a family, a whole family and all her friends? Where they miss her right now, Lord, fill that missing with Your Holy Spirit. Fill that emptiness with Your Spirit. And may they never give up hope on You because You never give up on them. Here, mag hulle aan haar dink en 'n glimlag op hulle gesigte kry, omdat hulle weet sy is nou so gelukkig waar sy is. Sy rus in vrede en in vreugde. Here, wees vir hulle herder asseblief. Lei hulle oral waar hulle gaan. Boender die gevaar weg van hulle, Here. Maak seker dat hulle versorg is, dat hulle U ken en dat hulle U leer ken in elke tree wat hulle neem. Wees hulle genadig, my Heer, en seën hulle nou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. En we groeten ons vanmiddag in de naam van ons Heer Jezus Christus, die bedoelde familie, Mr. Haman, Devin, Vilda en de Hebreeën familie. Voor mij was het een persoonlijke voorrecht om verkeerend te kunnen kennen. Apart om sommige dagen kon gestappen, sommige dagen kon gewerken. En het is niet makkelijk, nie. Weet, ek sit een klomp vraag, die antwoorden het niet. So weet ek, jy het ook baie vrae, het ons nie antwoorde het nie. Maar ek weet vanmiddag, dat die Heere ons nie hier sal laat nie, hy sal ons verder deedra. Jy weet, Kern was baie besonderse mens gewees vir my. En met Kern, soos hulle sê, kon ek oorlog toe gaan. En jy sal nie in die steek gelaat word nie. Ek en Kern het baie dinge, diep dinge gedeel, waarvan ons met baie nie, mense nie gepraat het nie. En vir die rede sal ek haar baie mis. Jy sien, vandag as jy met iemand baie praat of iets deel, môre weer die hele wêreld, nie Kern nie. Wat ek van Kern sal mis, tye van ons verskille gehad het, sy gekom na my toe, sy het my die ding in jou gezicht gesê, sy baie tyd heb ek Kern gesê, maar nou, maak jy my aan seer, Kern. Al wat sy sê, Neil, is beter as ek het vir jou sê, as vir iemand anders van jou gaan sê. Sy lang daarna nie, gaan ons aan of ons niks gebeur het nie. Daar die verhouding het ons gehad, mekaar. Ons kan mekaar vermaan het. Ons kan mekaar terechtwees het. Ons kan sam gelag het. Haar pijn was my pijn. En op een ding het ek waar baie sal mis die geselskap. Overdag die bemoedig bedroede familie dat ons vertroosting in die Heere sal vind. Dat ons ons oog op die Heere sal hou. So ek al reeds het sê, die hoekoms, die waaroms, weet ons nie. Maar ek weet vanmiddag, die Heere sal ons nie alleen laat nie. Die weet, Kern, baie dinge vir my gedoen, sy het
nog verlede jaar, sy en ek ander collega 50 partypacks by mekaar gemaakt, om dit vir my gegee, om uit te gaan gee, vir die minderbevoorrade kinders, waar ek en my vrou tans bezig is om te doen. En sy het nie een cent gevra, ek het nie geweet daarvan nie. Ek sal haar mis, ek mis haar reeds, ek kon, dit is nog vir my is het onwerkelijk. Ek vertroos my in, die boodskap wat ek het van haar. En ek wil vandag vir u sê, die Heere alleen sal ons die deur kan dra. En ek sal loed vir Kern, wat sy vir my beteken het. Ek sal loed vir haar wat sy gedoen het vir my as persoon. Dus baie daar, ek weet wat ek kan doen nie. Praat ek met haar. Die raad het sy my gegeet. En ek kon gewaar, was die moeite werd, om haar raad te kon gevolg het. En ek dank die Heere, vir persoon soos sy. Nooit sal ek haar vergeet nie. Nooit, nooit, nooit. Kern was nooit iemand gecomplain het nie. Sy strijd het sy alleen gestrijd. Nooit het sy compleem nie. Ek weet, was die tyd, was baie tyd, en as die weet ek, as hy stil geword het, was iets fout. Ek het daar gesmeek, Kern praat met my. Sy taal lang, daar kom sy na my, dan praat ons. So verhouding het ek en sy gehad. Ek wil dag, sal ek haar mis. Ek mis haar. By die werk mis ek haar. Haar kantoor was langs myne. Ek mis haar was skrikkelijk. Sy was een steenpilaar waar jy kom gesteen het. Op jy staat kon gemaakt. Wel lieve dag bemoedig, het ons vertroosting net in die Heere sal vind. Net hy alleen sal ons die deur dra. Hy alleen sal ons krag gee. Hy alleen. Die Hebreë familie spesifiek, spesiaal Mr. Hammon, Devin Vilde, het ons die memories van Kern, dit ons vertroosting sal wees. Kern, ek sal loed jou. Sê, ek sal nooit, nooit, nooit van jou vergeet nie. Tot die dag ek my oor sal toemaak. Familie, baie dankie vir die geleentheid. Iets kon sê van Kern. Ek waardeer dit opreg. Mag die Heere ons die deur dra. Mag hy ons siele vertroos. Mag hy alleen ons versterk soos hy kan. Die Heere seën u.